Baie welkom by Agape Gemeente aanlyn en dankie dat jy gekies het om by ons aanlyn diens in te skakel. My naam is Dawie van Skoor en ek is die gemeenteleier by Agape Gemeente en ek weet jy het soveel aanlyn opsies wat jy kan kies van wanneer dit kom by aanlyn dienste. Maar dankie dat jy hierso is. Ons wil dit graag vir jou die moeite werd maak. Ek weet en ons almal by Agape weet die lewe is moeilik, die lewe is gekompliseer. En daarom wil ons vir jou inhoud skep en vir jou inhoud gee wat jou kan toerus en jou kan help om hierdie lewe suksesvol te leef. So, ons hoop jy geniet die diens en as jy daarvan gehou het, deel dit asseblief met iemand anders. Dis waaroor kerk gaan en dis hoekom ons hierso is vandag om lewens te sien verander. Ons wil nie net kerk hou nie, ons wil nie net kerk speel nie, ons wil sien hoe mense se lewens geraak word. Ons wil sien hoe mense geestelik groei. Ons wil sien hoe mense geestelik verdiep. En dis hoekom ons hierdie reeks het waarmee ons besig is, want ons wil graag sien hoe mense dieper gaan in die Here en hoe mense geestelik groei. So, ons is vandag in die 4de deel van ons reeks wat ons oor gesels en dit is die 5 dinge wat God gebruik waarmee God jou en my geestelik groei. En vandag is 'n baie besondere dag want soos Martin gesê het, dis Pinkster. Dit is die dag wat ons die uitstorting van die Heilige Gees vier. Dis die dag wat ons die koms van die Heilige Gees vier 2000 jaar gelede. En as ons oor hierdie praat vandag, dan is ek opgewonde om met jou te share oor hoe die Heilige Gees my en jou wil dieper vat. Hoe die Heilige Gees my en jou wil help om meer effektief te wees. Want die Heilige Gees van God het gekom dat ek en jy heel eerstens vrug kan dra. Die vrug van die Gees moet in ons lewens wees. Dis wat Jesus gesê het. Die tweede ding is, daar moet krag in ons lewens wees. Handelinge 1 vers 8 lees jy, hy sê daar so Jesus en julle moet aan die boventrek toe gaan en daar wag en wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang. Dynamis is die Griekse woord, explosive power. Julle sal my krag ontvang om wat te doen? My getuies te wees, mense van my te vertel, mense die evangelie te verkondig, mense te disciple. Hierdie movement van ons groepie mense global te vat. En die derde ding wat die Heilige Gees vir ons gee, is gawes. So die Heilige Gees het vir elkeen wat wedergebore is 'n stelletjie gawes gegee, geskenk, en ek en jy as ons daai gawes oopmaak en daai gawes gebruik, dan begin die Here ons gebruik en dan begin ons 'n verskil maak. So die Heilige Gees is uitgestort. Die Heilige Gees het gekom dat ek en jy vrug kan dra. Dat ek en jy Jesus kan wees vir mense daar buite, dat ons die vrugte van die Gees in ons lewe kan hê. Daai julle wat dit is? Liefde, blydskap, vreugde, vrede, lankmoedigheid, getrouheid, sagmoedigheid, net daar's 9 van hulle. En die Heilige Gees het gekom dat ons dit kan hê. Heel eerste die lewe kan leef wat Jesus geleef het. Meer as wat ons glo, wat ons sê, wat ons doen, dat ons soos die Heilige Gees, ons kom nie koop om soos Jesus te lewe. So, dit is waaroor Pinkster gaan en dis hoekom ons opgewonde is vandag. En ek wil jou tog weer challenge, as jy nog nie vandag op daai gedeelte gefokus het nie, gaan na Handelinge 2 toe na die tyd, vandag later vanmiddag, gaan lees weer die uitstorting van die Gees. Ons het hele reeks aan die begin van die jaar gehad, onweerstaanbaar, wat daar gegaan het, oor die uitstorting van die Gees, so en wat die geboorte van die kerk behels. So, gaan kyk daai boodskap as jy dit nie gekyk het nie, as jy nie was nie, dis alles op YouTube en daar praat ons, en daar praat ek oor wat presies dit behels en beteken. So gaan lees dit, kyk dit en besef vandag hoekom die Heilige Gees hier so is, hoekom die Heilige Gees uitgestort is. En so gepraat van Bybel lees, ek weet nie wie van julle lees die Bybel bietjies te min dalk nie. Ek weet nie wie van julle lees die Bybel ongelooflik baie nie. Is dalk iemand wat sê ek kan die verse so quoteer uit die skrif uit. Maar my spesma sê vir my dat die meeste Christene lees nie regtig die Bybel so gereeld nie. Wat jammer is. Maar dis nie om jou op 'n guilt-trip te sit nie, dis miskien net om die lig vir jou rondom dit aan te sit. Maar as jy die woord van die Here lees en veral die Nuwe Testament, dan is daar een van die coolste goed vir my rondom die Nuwe Testament. En dit is dat ek en jy, gewone mense soos ons, julle wat ingeskakel is, gewone mense soos ons, word uitgenooi om weer met God die Vader te connect. Ek en jy word uitgenooi met God die Vader te connect. Nie deur reëls en regulasies en rituele en tradisietjies en al hierdie goeders te doen. Ons connect nie met God deur rituele nie. Ons connect nie met God deur reëls en regulasies nie, deur godsdiens nie. Ons connect met die Vader deur geloof. Geloof in die Here Jesus, geloof in Jesus as die Seun van God en jou persoonlike verlosser, redder en saligmaker. As jy dit glo, as jy jou geloof in hom plaas, dan maak hy dit moontlik vir ons om weer met die Vader te connect. Ons verhouding kan herstel, ons verhouding kan gerestoreer word en dit alles gebeur deur 'n stap van geloof. Nou daarna moet ek en jy begin wandel in geloof.
So maybe sit jy hier vandag, jy's ingeskakel en jy sê, ek het daai stap van geloof lankal geneem. Wonderlik. Nou wandel jy in geloof. Wandel jy in geloof? Is jy besig om saam met Jesus te wandel in 'n faith journey? Want as jy is, beteken dit dat hy in daardie reis saam met hom jou geloof gaan groei. Dat hy in daardie reis saam met jou geloof wil verdiep, jou geloof wil laat groei en expand. Dit is wat op die wandel saam met God gebeur. En dis hoekom die Heilige Gees uitgestort is om ons te help, dat ons dieper kan gaan en laat ons geloof in hom kan groei. So die waarheid vandag is vir elkeen wat hier sit en ingeskakel is, jou geloof is vir die Here superbelangrik. Jou geloof is vir die Here superbelangrik. Dit is die essensie van jou verhouding met hom. En een van die primêre dinge wat God doen in hierdie lewe is om jou en my geloof te laat groei. So wanneer ons praat van geestelike groei, is ons eintlik besig om te praat oor jou geloof wat expand. God wat jou geloof wil laat groei. En soos ons mekaar gesê het, wanneer ek en jy na geloofstories van mense luister en groeistories van mense luister waar die Here hulle geestelik laat groei het en hulle geloof expand het, dan hoor jy altyd dat die Here gebruik dieselfde 5 dinge om mense geestelik te groei. Almal se stories wat praat van geloofsgroei, is al 5 dinge. Jy hoor dit oor en oor en oor. So ek dink in hierdie tyd behoort julle dit al te ken, hè. Ek sê dit elke week juis weer dat jy kan onthou wat dit is, dat jy naderhand in jou kop dit sal sê sonder dat jy hierdie sien. So wat is die 5 goed? Kom ons recap vir die wat dalk nie daar was nie. Eerste week het ons gesê praktiese Bybelse lering. Praktiese Bybelse lering laat mense in hulle geloof groei. Nie teologiese, teoretiese redenasies en redevoerings nie. Dis nice en jy impress mense met hoe slim jy is, maar uiteindelik laat dit nie iemand groei nie. Praktiese Bybelse lering. Nommer 2, ek het laasweek oor dit gechat, voorsienige verhoudings. God bring die regte verhoudings op die regte tyd in jou lewe en as jy kies om te engage daarmee, sal jy geestelik groei. Die derde een wat ek vandag oor gaan gesels is, wel dis nie vandag se nie, ek gaan volgende week oor hom gesels, maar dis persoonlike of private geestelike dissiplines. Wat is die vierde ene? Persoonlike bediening. Dis waar ek vandag gaan gesels. En die laaste ene is bepalende of beslissende omstandighede in jou lewe. Nou soos jy na hierdie lysie kyk, hoor ek wat jy dalk dink. My vrou sê altyd vir my, jy weet nie wat ek dink nie. Nie vir my sê wat ek dink nie. Maar ek dink ek weet wat jy dink. En dit is, ek weet hierdie lysie kom nie so in die Bybel voor nie. Ek weet dit staan nie so 5 punts gewys iewers in die Nuwe Testament nie, dit doen nie. Maar hierdie 5 goed kom in elke geloofsgroei storie van Bybelkarakters voor. Een van die 5 goed, of al 5 goed, of van die 5 goed. Mense wat geestelik gegroei het, wat die Here dieper gevat het, kan jy maar gaan kyk, is altyd een van hierdie elemente wat 'n rol gespeel is. Paulus, Petrus, noem dit, en jy gaan dit sien. So ek weet dit, ek weet hierdie is ook nie 'n to-do list nie, dis nie kom ons doen gou-gou hierdie lysietjie en maak gou-gou, jy weet seker ons tik al hierdie goed af nie, dis glad nie dit nie, en ek weet ook hierdie lys is nie noodwendig volledig nie. Jy kan dalk aan 7 goed dink, fantasties, kom sê my, maar ons het gevind dis 5 goed wat die Here gebruik. So as nie volledig nie, daar's dalk 8, dalk sê vir my 2 is oorbodig, daar's eintlik net 3, maar ons weet hy is nie noodwendig volledig nie. Dat ons wel weet, is die Here gebruik oor en oor en oor as ons na mense se stories luister, hierdie 5 dinge om mense se geloof te groei en geestelik te laat groei. So, aan die begin van hierdie jaar, Januarie, het meeste van julle hierso gesit en ons het as geestelike familie 'n baie groot en baie bold en amper onmoontlike visie aangepak. En ons het vir mekaar gesê aan die begin van die jaar, dat ons voel die Here lei ons om 'n onweerstaanbare kerk in ons gemeenskap te wees. Ons het gevind die meeste mense vind die kerk redelik weerstaanbaar. Hulle is okay om nie vanoggend hier te wees nie. Mense wat dalk in die bed is, nou nie julle wat kyk nie, ons praat nie van julle nie. Mense wat in die mall is of op die golfbaan of wat, hulle is fyn om op die golfbaan te wees. Hulle het geen behoefte om vandag hier te wees nie. En ons het besef, kerk is 'n weerstaanbare plek vir mense. En ons het gesê, ons wil 'n kerk wees wat onweerstaanbaar is in ons gemeenskap in Rustenburg. Gister is ek weer by 'n troue, soos amper elke Saterdag van my lewe. En ek is by daai troue. En ek sit en gesels met 'n ander kerkleier in Rustenburg. Hy's op 'n gemeentebestuur van 'n gemeente en hulle het konsultasie company ingekry om hulle so 'n bietjie te help in hulle gemeente. En hy vertel vir my hierdie ongelooflike statistiek wat eintlik net bevestig wat ons reeds weet. Hy sê vir my hierdie mense wat hulle kom help het, hierdie konsultante, het vir hulle gesê dat hulle het navorsing gedoen
En hier is omtrent 57.000 Afrikaans sprekende mense in Rustenburg wat hierso bly. Dan praat ons nie eers van al die ander miljoene mense wat is nie. Dis net Afrikaans sprekende mense wat Afrikaans praat. En hy vertel vir my, die navorsing het verder bevind dat net 7.000 van daai mense sê dat hulle in 'n kerk in Rustenburg is. Net 7.000. Ek sê, is jy ernstig? En toe dink ek myself, maar ons weet dit eintlik. So met ander woorde, by die 50.000 Afrikaans sprekende mense wat in hierdie dorp en omgewing bly, sê hulle is nie in 'n kerk nie, hulle is nie in 'n faith community nie, hulle is nie in 'n voorsienige verhouding noodwendig nie. Ek weet nie hoeveel van daai mense, dis nie eers 'n oefening om te sê hoeveel ken die Here of ken nie die Here nie. Die oefening gaan hoeveel is in kerke. En ek besef vir myself, die Here bevestig net so maar, die visie wat ons het is die regte visie, want ons wil 'n onweerstaanbare kerk wees vir nie kerkmense. Daar is duisende, en stats bevestig dit. 50.000 mense in hierdie dorp wat sê ons is nie in 'n kerk nie en ons is okay daarmee, ons is heel fyn. So wat is ons visie? Kom ons sit hom op die skerm. Kan julle hom sien? Ons visie is eerstens om 'n kerk te wees wat mense inspireer om volkome toegewyde volgelinge van Jesus te wees. Dis ons missie en Jesus het vir ons daai missie gegee. Wat is ons visie as 'n kerk? In ander woorde, hoe gaan ons die missie wat ons by die Here gekry het uitvoer? Ons missie is om 'n kerk te wees wat mense onweerstaanbaar vind en veral nie kerkmense onweerstaanbaar vind en inspireer tot 'n dieper groei in geloof wat lei tot 'n wyeer koninkryks impak in ons dorp. Hoe wil ons mense toegewyde volgelinge van Jesus maak? Ons wil 'n kerk wees waarin nie kerkmense kom, waarin jy jou nie kerkvriende kan nooi. Ons wil hulle nie noodwendig manipuleer nie, ons wil hulle nie irriteer nie. Ons wil hulle inspireer om dieper in die Here Jesus te groei en die volgende stap van geloof te vat. En as hulle dieper begin groei, wil ons hulle toerus om uit te gaan en wyeer 'n koninkryksverskil te maak, want ons wil die koninkryk van die Here vestig. Ons wil nie ons kerk se naam bou nie. Ons wil die koninkryk van God wil ons bou in Rustenburg. Dit is die visie en dis 'n groot big bold visie, nê. Dis amper 'n onmoontlike visie. Ek dink, hoe gaan ons daai 50.000 mense uitkom? So ons het vir mekaar gesê, julle sal onthou die wat hier was, ons strategie om hierdie visie uit te voer is dan basies in 2025 3 dinge. Die eerste ding is die 1006 strategie. Die tweede ding is die care center. En die derde ding is groepslewe. So ons gesê hierdie jaar staan hierdie visie so op soos 'n tripod op 3 bene. Eerstens wil ons die 1006 strategie launch. Met ander woorde, ons het gesê, ons wil in ons gemeente, in jou lewe, wil ons 6 dinge, eintlik 6 gewoontes, wil ons moet die Here ons help om in jou lewe pos te vat. En deurdat jy hierdie 6 gewoontes op 'n daaglikse, weeklikse basis deel maak van jou lewe, so gaan ons dit regkry om 1000 mense met elke een van hierdie 6 gewoontes te wen en by die Here uit te kry. So, as ons daai kan opsit asseblief, hoe vaar ons? Waar is ons? Ons het gesê, een van die 6 goeters is, ons wil 1000 mense uitnooi na ons dienste toe, en na ons geleenthede wat ons skep vir mense. En ek wil net gou vinnig, Sandri het vir my boodskap gestuur, ek het vir Sandri gevra, sal jy asseblief die stoeltjies al tel vir my? En dankie vir jou Sandri, sy het als gaan tel. So, ons het gesien, as ons kyk na uitnooi, daar is by die 600 mense wat al reeds hierdie jaar uitgenooi is. Ons staan in die middel van die jaar, is Junie, en 600 mense sal ge-invite na iets toe wat ons as 'n gemeente aangebied het. Ek dink julle kan vir julleself 'n handeklap gee. Net as jy iemand genooi het, anders hou jy op klap. So, well done julle. Ek is reg trots op julle, en ek dink die groot missie gaan wees as die volgendes, nê. So, ons het gesien, ons wil vir 1000 mense getuig. Getuig beteken ek wil my storie gaan vertel. Dis wat getuig beteken. Jy hoef nie teologies opgeleid te wees of noodwendig 'n predikant te wees nie. Getuig is, gaan vertel vir mense wat die Here vir jou gedoen het. So, ons het so 225 mense gehad wat, of nie mense nie, 225 persone wat gesê het, hulle het hierdie mense voor getuig, hulle getuienis gedeel. Ons is excited daaroor nie, ons is excited wat die Here gaan doen. Die disipel ene is 175, met ander woorde, daar is so 175 nuwe mense wat iemand in die gemeente gesê het, ons gaan commit om hierdie mense te disciple. Nou dis heel wat minder as jy na hom kyk. Dis die een area wat ek dink daar baie werk nog in is.
mense wat sê ek gaan hand opsteek, ek is bereid om iemand te disciple. En dan het ons gekyk daarna 375 mense wat na Jesus toe gelei is, wat julle vir ons laat weet het, julle het na die Here toe gelei, wat ons hiervoor geregistreer het of in iets, wat ons saam met mense gebid het en rekord daarvan gehou het. 375 mense. So. Ek dink ons moet 'n handeklap vir daai gee, né? Die Here sê vir ons, die hemel juig as een siel tot bekering kom. Ek meen 375, maar ons het nou gehoor daar soveel meer nie. So ons is op trek met dit. Ons het so 225 bedien en 250 wat gesê het ons het gebid. Nou obviously weet ek nie elke een van julle stuur vir ons die data nie. Ek weet dit. Daar is 'n link wat ons weer sal opsit en jy kan net op daai link klik. Jy kan een keer 'n week, een keer 'n maand net vir ons die ding invul en sê dis wat ek gedoen het hierdie maand. Dit help ons net om te trek. Nou weet ek iemand sê ja, dit gaan nou weer net oor getalle vir hulle nie. Gaan glad nie oor getalle vir ons nie. Dit gaan vir ons oor 'n handle op hierdie visie. Om te sien, is ons besig om 'n onweerstaanbare kerk te wees? Ons het gesê ons wil dit wees, ons het gesê ons gaan dit wees. Maar hoe weet ons is dit? Enigste manier ons dit kan weet is as ons hierdie tipe van feedback kry, nê. Iemand het in Handelinge getel 3000 mense tot bekering gekom. Hulle het nie net gesê 'n groot groep nie. 3000 spesifiek. Later gesê het gegroei tot 5000. Jesus het 5000 mense gevoed, nê. So as ek kyk na hierdie, dan dink ek ons is op trek. Maar as ek kyk na hierdie, dan besef ek daar's werk voor ons nog hierdie jaar wat voor lê. Hierdie wat ons nou gesien het met die mense wat gedoop is. Ek het nie stats oor hoeveel mense gedoop is nie, maar ons wil meer en meer van dit sien. Hoe mense besig is om gedisciple te word, gedoop te word, vervul te word met die Heilige Gees en besig is om 'n verskil te maak en 'n koninkryksimpak te maak daar buite. En as ons dit wil regkry op by gemeente, dan is hierdie derde groei element wat ek vandag oor wil praat ongelooflik belangrik. En dan gaan dit belangrik wees vir ons wat hier sit om hierdie derde groei element wat die Here gebruik om ons geloof te groei te embrace. En dan gaan dit belangrik vir ons wees om in ons geloof te groei. En wat is hierdie een? Persoonlike bediening. Persoonlike bediening. En dalk sit iemand wat vir my sê, wat presies bedoel jy met persoonlike bediening? Wat sê jy vir my? Wel, as jy lankal in die kerk is, as jy lankal 'n volgeling van Jesus is, en ek en jy moet sit, en ek sê, vertel my 'n bietjie jou geloofsgroei storie, en jy vertel my jou storie, dan dink ek iewers in jou storie, gaan jy vir my sê, en weet jy wat, daar was 'n tyd in my geestelike journey, wat ek ongelooflik begin groei het geestelik, en dit is, toe ek besluit het om iewers betrokke te raak, en iets begin doen het, toe die Here vir my omtrent gestretch, en toe het ek begin groei. En as ek en jy sit en jy vertel vir my verder en jy sê vir my, jy weet Dawie, toe ek aanvanklik hierdie ding oorweeg het ek in my hart onseker gevoel daaroor. Ek het op 'n plek gekom wat ek gevoel het ek is nie voorbereid nie, ek is onseker, ek is bang om hierdie ding te doen. Ek het gedink, weet jy wat, wie's ek om dit te doen? Ek het nie genoeg kennis nie, ek het nie genoeg skills nie, ek het nie die blootstelling nie, ek het nie die opleiding of die Ek weet nie of ek reg is nie. Ek gaan dalk misluk daarin of dit gaan dalk 'n disaster wees of nou embarrass ek myself of nou maak ek droog. Maar weet jy Dawid, ten spyte van al hierdie gevoelens wat ek in my binneste beleef het ek net gevoel daar's iets wat so aan my kraag trek. Daar's iets in my binneste wat my die hele tyd nog steeds aantrek. Ek het die hele tyd oor hierdie ding gedink en dit op my hart kom druk en dit het die hele tyd so getrek. Dan dink ek nee, maar kan dit nie doen nie. En ek het nie wat dit nodig is om hierdie te doen en ek is nie toegerus en gekwalifiseerd nie. Was iets wat my aanhou trek, iets wat my aanhou druk na hierdie ding toe. En weet jy Dawie, ek het toe besluit ten spyte van die gevoelens wat ek ervaar, daai scary gevoelens, daai gevoelens van onsekerheid en ontoereikendheid, ten spyte daarvan het ek besluit om betrokke te raak. Ek het besluit om op te sign. Ek het besluit om in te skakel. En weet jy wat? Dis amazing vandag vir my as ek terugkyk oor hoe die Here in my kom werk het deur hierdie ding, hoe die Here deur my kom werk het, hoe die Here sy kerk en sy koninkryk gebou het en wat die Here kom establish het en bovenal hoe die Here my gehelp het om geestelik te groei. Hierdie is die storie van die meeste van julle. Ek weet dit, want julle meeste van julle dit al vir my vertel. Dis meeste van ons storie hierdie. En my begeerte, my droom, my hart is dat die Here nog baie sulke stories in hierdie gemeente sal skryf. En my hoop is dat hy dit sal doen, want ek weet die Here gaan nodig hê om nog baie sulke stories te skryf in hierdie gemeente as ons regtig 'n onweerstaanbare kerk vir ons gemeenskap wil wees.
En ek voel regtig vandag, dis nodig om hieroor te praat, want hier sit vanoggend soos ons praat, soos jy hier sit, die van julle wat ingeskakel is, soos jy hier sit vandag, is jy in daai plek van tension. Soos jy hier sit vandag, is jy so 'n bietjie in 'n armdruk sessie met die Here besig. Party van julle is in 'n volskaalse stoeigeveg met die Here op hierdie stadium besig in jou lewe. Want daar's iets wat die Here oor en oor jou pad bring. Daar's iets wat die Here die heeltyd op jou hart kom druk. Daar's iets wat die Here die heeltyd in jou gedagtes inbring. Daar's iets wat die Here die heeltyd by jou kom wakker maak. Dalk is dit miskien 'n behoefte van 'n sekere groep mense, dalk is dit miskien 'n sekere bediening wat hulp kort, dalk is dit miskien 'n projek, dalk is dit miskien 'n uitreik, dalk is dit miskien iets binne die kerk, is miskien iets buite die kerk. En jy druk arm met die Here want jy voel, die Here is besig om my te trek in die rigting van hierdie ding, maar wie's ek om dit te doen? Ek is nie goed genoeg nie, ek het nie die skills nie. Ek is nie beskikbaar genoeg nie, ek is nie slim genoeg nie, ek het nie genoeg tyd nie, ek is nie ervare genoeg nie, ek is nie genoeg toegerus nie. Dit gaan nie werk nie. So jy's in hierdie arm, druk met die Here. Here druk hom bietjie meer, dan druk jy hom terug nie. En so druk jy in die Here arm met mekaar. Hier's wat ek wil hê jy moet vandag verstaan as dit jy is. Die hoofrede hoekom God jou enigstens toelaat om met hom arm te druk oor hierdie situasie, is nie net omdat hy graag wil hê dat daai bediening of daai groep mense of daai projek of daai uitreik of daai ding wat hy in die wêreld in hierdie tyd wil doen, gedoen moet word nie. Dis nie net dat hy wil hê jy moet dit doen nie, dat jy iets vir hom moet doen nie. Dis meer as dit. Die rede hoekom die Here jou toelaat om met hom arm te druk dalk miskien vandag rondom daai ding in jou hart en jou lewe, is omdat die Here deur iets buite jouself en buite jou comfort zone jou geloof wil laat groei. God wil iets buite jouself en buite jou comfort zone gebruik om jou geestelik te laat groei. Hy wil hierdie ding gebruik om 'n groeistorie in jou lewe te skryf. Die Here nooi jou vandag na 'n plek buite jou skillset. Die Here nooi jou vandag na 'n plek buite jou ervaring, buite jou kwalifikasies, buite jou opleiding, buite jou gemaksone, buite dit wat vir jou comfortable en wonderlik is. Om ten spyte van hierdie ongemak en tension en onsekerheid wat jy beleef, jou geloof te groei en jou geloof next level te vat deur persoonlike bediening. Een van die beste voorbeelde wat ons seker in die Bybel kry, is seker een van die bekendste gedeeltes in die Bybel. En hierdie gedeelte is vir ons deur Jesus se disipel Matteus gedokumenteer. Hy het dit vir ons neergeskryf, hy was 'n ooggetuie, hy het dit gesien. En as jy lankal in die kerk is of lankal die Here dien, dan ken jy die storie. As ek begin met hom, gaan jy sê, ek ken die storie, ja, ek het dit al gehoor, ja, ek ken die einde, ek ken die hele ding. Maar asseblief, please bear with me. Voor jy shut down en uittap en sê, ag nee, wat, ek ken die storie, been there, done that, got a t-shirt, asseblief, bear with me, want weet jy wat, in die middel van hierdie verhaal, in die middel van hierdie encounter wat jy goed ken as jy lank in die kerk is, maak Jesus 'n profound statement oor hierdie tension wat ons beleef en hierdie tug of war waarmee ons baie keer sit in ons verhouding met hom. En is een van die beste plekke in die Nuwe Testament wat vir my 'n verklaring gee en 'n wonderlike antwoord vir hierdie tension wat ons beleef wanneer ons op daardie plek is. So, ons gaan dan inspring in Matteus 14. En is julle reg? Is julle gereed? Is julle wakker? As die ou langs jou slaap, skud hom wakker. Sê, kom aan, die Here wil vir jou iets sê. Right, so kom ons spring in Matteus 14 vers 13. Toe Jesus dit hoor, het hy in 'n skei daarvandaan weggegaan na 'n afgeleë plek om alleen daar te wees. En jou eerste vraag is dalk, toe Jesus wat hoor? Jesus hoor dat sy neefie, Johannes die Doper, is tereggestel. Hy is onthoof deur Herodes wat die koning van Judea was op daai stadium. Nou die backstory rondom dit is dat hy was Johannes gesien as 'n profeet en Herodes was stout geweest, hy het sy broer se vrou gevat, Herodias, en dit is 'n totale onwettige en onvanpaste verhouding waarna hy betrokke was. En Johannes die Doper het nie geskroom om vir Herodes te sê, jy is verkeerd nie, jy moet dit nie doen nie. Teendeel, hy het dit gebruik as 'n object lesson of 'n preekillustrasie elke keer as hy gepreek het. So julle moenie so verkeerd lewe soos Johannes die Doper en Herodias nie. Dit het bietjie vir Herodes en Herodias geïrriteer.
Hulle het nie daarvan gehou nie, het hulle frustreer. Toe word Johannes gearresteer, hy word in die tronk gegooi en uiteindelik toe besef hulle ons gaan hom met stil maak en toe onthoof hulle hom en toe bring hulle sy kop op 'n silwer platter dat almal kan sien vir Herodes. Lieflike mense gewees. Anyway, nie regtig nie. So Jesus kry die nuus, sy neefie vir wie hy baie lief was, saam wie hy groot geword het, die een wat daarvan gesê is, hy is die een wat die pad vir my reggemaak het, die pad vir my voorberei het, die Messiah pad vir my uitgetrap het amper, wat die mense self gedink het die Messiah is. Hierdie persoon is in die tronk en hy is uiteindelik onthoof, hy is oorlede. En obviously, toe Jesus hierdie nuus skryf van sy familie wat dood is my so mooi die humanity van Jesus hier, né? So mooi om te sien, Jesus het ook hierdie emosies beleef. Jesus was ook hartseer geweest. Toe besluit hy, ek sit nie nou lus vir mense nie, en hy klim in 'n bootjie, en hy vaar oor die meer, en hy besluit, ek gaan na die ander kant toe waar dit stiller en meer afgeleë is, ek gaan soontoe vaar in die bootjie, en ek wil net bietjie gaan regroup, ek wil net gaan reflekteer, ek wil net gaan dink en op my eie manier wil ek net rou oor my neefie wat oorlede is, vir wie ek baie lief was. En ek meen, Jesus het geweet, hy gaan uit die dood uit opstaan, hy het geweet van die hemel, Jesus het als geweet, maar nog steeds daai emosies beleef nie. So Jesus besluit, ek gaan oorvaar na die ander kant toe nie, om alleen te wees. Kom ons gaan aan. Maar toe werk dit nou nie heeltemal uit soos Jesus gehoop het dit gaan gebeur nie, en hy het geweet dit gaan so werk. Men, dit is nie asof jy die seun van God kan ambush regtig nie. Hy weet presies wat gaan gebeur. Maar die skare het dit uitgevind en vanuit hulle dorpe oor land agter hom aangekom. So Jesus is in die boot, hy vaar na die ander kant van die meer toe en die skare is soos, Jesus, ons verstaan jy moet rou en jy tyd alleen nodig, maar ons het ook jou nodig. Ons het ook nodig om by te kom. Ons behoeftes, ons begeertes, bla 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 bla. Okay, en wat doen hulle? Hulle besluit om die dam te beweeg en Jesus daar te gaan soek aan die ander kant waar hy net probeer op sy eie wees. Waar hy net probeer tyd op sy eie spandeer om deur hierdie ding te werk. Kom ons gaan aan, vers 14 en 15. Toe Jesus uit die skei klim, sien hy dat daar reeds 'n massa mense bymekaar was. So ek wonder of het Jesus nie bietjie stadiger oorgevaar oor die meer, want hy het geweet hulle gaan daar vir hom wag. So het besluit in die bootjie gaan hy net bietjie me time hê rondom hierdie ding nie, want hy het geweet hulle gaan vir hom wag. So toe hy aan die ander kant aankom, is dit al die mense hier van, "Jee, hier's Jesus, ek's eerste, ek was eerste, nee, ek was eerste." Julle weet hoe dit gaan, want almal het 'n siekte of 'n kwaal of 'n probleem of iets van Jesus af nodig op daai stadium van die geveg. So wat doen Jesus? Ag nee, rarig, weet jy nie. Hierdie mense irriteer my so. Kan dit nie, nee, wat is sy gesindheid? Hy het 'n diepe deernis vir hulle gevoel. Diepe deernis vir hulle gevoel en hulle siekes gesond gemaak. Is dit nie mooi daai nie? Hier loop hierdie mense hele halwe dag om die meer om Jesus te gaan soek, want hulle is soos, o nee, jy gaan nie weg van ons af nie. Ons gaan soek hom en hulle kry hom en toe mense heel vir hom kry, toe maak hy hulle gesond en hy lê vir hulle hande op en dis amazing goed wat daarso gebeur. En wat vir my altyd fascinating is Matteus praat hierso so van asof, is net nog 'n dag, liefde by die dam is net nog 'n dag, nê? Wat plaasvind. So hy maak siekes gesond en mense loop weer en dalk weet nie, dooies uit die dood uit opgewek. Die Bybel sê dit nie. Net another day as usual, business as usual. Ek is soos really net nog, ek sal geloof het om net een keer te sien hoe Jesus in aksie hierdie doen in real life hier op aarde. Nee, hierdie mense is net soos, dit was net nog 'n dag gewees waar duisende mense genees is en dis half another day on the block. En dis hoe dit gaan. En as jy kyk hierso dan sien jy sê meervoud. As ons net kan teruggaan daarso. Dit is 'n meervoud net die siekes. Nie sieke nie, so ons weet siekes, dis meervoud, daar's baie mense wat Jesus aangeraak het. So die dag raak nou lank. En die disippels sien die mense raak nou moeg en die mense raak honger en ek dink die disippels self het moeg en honger geraak. Weet Jesus het 'n stamina out of this world gehad, maar die disippels het naderhand gedink, ag nee, really, kan hierdie ding nou net eindelik kry asseblief. So ek dink hulle het honger geraak, so wat doen hulle? Kom na Jesus toe en hulle sê die volgende, as ons aanbeweeg daar. Hy sê, teen laatmiddag kom sy disippels vir Jesus sê, dis 'n verlate plek hierdie, en kyk hoe laat is dit al. So asof Jesus dit nie weet nie. Ek meen, waar is ons? Ons is tussen niks en nêrens, ons is naby pik mekaar. Kyk, dis 'n verskriklike plek. Hy sê dis 'n verlate plek, en kyk hoe laat dit. Stuur die mense weg dat hulle in die dorpies kan gaan kos vir hulle self koop.
Hulle sê vir Jesus hierso, Jesus, luister, dit was nice en wonderlik en ons dit love it, dit was great. Maar weet jy wat, Jesus, dit raak nou laat. En die mense is nou honger. En ons dink die mense, die winkels gaan toemaak, die markte gaan toemaak. Daar was nie McDonald's 24/7 daar nie. So die mense moet nou in die dorpies kom, hulle moet nou gaan eet. En soos ek sê, ek dink die disippels was honger geweest. Ek dink hulle het gedink, julle weet mos hoe werk dit as julle by mense kuier nê. Manne, jou vrou kuier so heerlik en die tyd stap aan nê. En naderhand sê vir vrou, kom vrou, hierdie mense is moeg, hulle wil gaan slaap. Ken jy dit? Ja, kom, hulle is moeg, man, ons moet nie die mense langer ophou nie. Nee man, ons sê net gou nog ietsie. Kyk hoe moeg is die mense, maar eintlik is jy moeg. Jy is die een wat wil huis toe gaan, jy's uitgekeier hierso nê, maar mense is moeg. Dis basies wat ek dink hierso gebeur het nê. Dis sê vir die Here, okay, so die mense is moeg en almal is uitgeput en regtig Jesus, dit word laat, ons is regtig tussen nowhere, niks en nêrens. So die mense moet gaan en hulle moet asseblief 'n paar kosplekke nog oop kan kry voor die son sak. So ons moet skedaddle, ons moet in die pad val. So this way, kom ons gaan. En hierso hierdie storie begin relevant raak vir my en jou se tension wat ons in ons harte beleef. Van ek beleef my hart word getrek na iets toe, maar ek dink nie ek wil dit doen nie. Ek sien nie my weg oop om dit te doen nie, maar hierdie tension en hierdie tug of war is hier in my binneste saam, Here, hier's waar dit begin gebeur, nê. Kyk wat antwoord die Here Jesus hulle. Kyk net hierdie woorde. Hy sê, maar Jesus het hulle geantwoord, dis onnodig. Gee julle vir hulle kos. So, hulle is tussen niks en nêrens. Daar is nie winkels nie, kan nie gou Spar toe hardloop nie, daar's niks daar nie. En hier is duisende mense wat honger is en moeg is. Dit was 'n lang dag, hulle het nog om die dam geloop ook. Die kans is goed hulle moet terugloop om die dam waar hulle was. Dis nie asof hulle kon Uber om uit te kom terug by die huis of 'n taxi of iets vang nie. Hulle moes geloop het. Dit raak donker. En Jesus antwoord hierdie disippels en hy sê vir hulle, ek weet julle is moeg en ek weet julle is honger en ek weet ons is nie by 'n mark nie, sê by implikasie vir hulle. Maar ek dink nie is nodig om iewers heen te gaan om kos te gaan koop nie. Gee julle vir hulle kos. Gee julle vir hulle kos. En hier is die tension wat ek en jy al te goed ken. Hier begin die armdruk met die Here Jesus. Hier begin die armdruk, hier begin die stoeigeveg met die Here. Wat is die tension? Die tension is, jy sien 'n behoefte wat aangespreek moet word. Die disippels sien, hier is 'n behoefte. Die mense is moeg en hulle is honger. Hulle het die behoefte gesien. Hulle het die behoefte geïdentifiseer. Hulle sien dit raak. Jy sien 'n behoefte. Jy sien 'n groep mense se behoeftes. Jy sien 'n bediening wat hulp nodig het. Jy sien 'n projek of 'n uitreik of iets wat verkeerd is in die wêreld of by jou werk of in Rustenburg. Jy besef, dit word onder jou aandag gebring, jou hart word warm gemaak vir hierdie ding. Daar's so half 'n elmboog wat in jou sy gedruk word vir hier is 'n groot behoefte. Hier's iets wat moet gebeur en jy weet, as jy daarbey betrokke raak, gaan jy kan help. Jy weet jy het die resources. Jy weet jy die finansies, jy weet jy die skills. Jy weet jy die mandaat, jy weet jy die know-how, jy weet jy die blootstelling, of jy weet, jy sal dit kan help, nee. Jy weet dit. En in jou binneste, soos jy hierdie ding sien en jy beleef dit in jou binneste, so begin jy ervaar hoe die Here sy vinger so kom druk op jou hart. Jy begin ervaar hoe die Here, soos ek gesê het, sy elmboog so half van jou ribbes kom druk, nee, so half jou begin wink. Daai ding wat jy geïdentifiseer het, gaan gee jy vir hulle kos. Gaan gee jy vir hulle kos. Ek wil hê jy moet vir hulle gaan kos gee. Nee, maar Jesus, groot bo almal, ja, gee jy vir hulle kos. Ek wil hê jy moet daai behoefte gaan aanspreek. En jy hoor daai woorde van Jesus en hier begin die armdruksessie. Nee, maar Here, en dan begin die verskoningsflou. Julle ken dit, nê? Verskonings kom soos 'n waterval. Ooh, nee, Here, dis nie my tipe ding nie. Nee, dis nie die tipe behoeftes wat ek aanspreek nie. Nee, Here, dis nie my cup of tea nie. Dis nie iets waaraan ek wil betrokke raak nie. Dis nie my ding nie, Here, moenie my vra nie. Ek weet dis 'n behoefte, ek het dit geïdentifiseer, maar help U hulle, doen U iets vir hulle nie. O, en weet julle wat die geestelike een wat ek baie hoor? Oeg, dis die geestelikste verskoning wat ek in my lewe nog hoor het. Daarby ons sal bid daaroor. Jy weet waarvan ek praat, nee, ons sal bid daaroor. Ek sal bid en hoor by die Here of ek moet iets doen aan hierdie ding wat ek in my hart voel, nee. Ek praat nie van iets wat ek jou vra om te doen nie, ek praat van iets wat die Here op jou hart sit. Ek sal of julle kom en sê Dawie, die Here het iets op my hart gedruk, wat gaan jy daaraan doen?
Dit het ek net so baie gehoor. Die Here sê vir my ons moet dit doen. So sê net vir my wanneer die kerk gaan inspring en dit doen. Sê ek, nee, jy verstaan nie. As die Here dit vir my wou sê, sou hy dit vir my gesê het. Hy het dit vir jou gesê. So jy moet dit doen. Nie vir my kom sê ek moet dit doen nie. Ek sal jou help. Die kerk sal vir jou resources gee. Die kerk sal jou ondersteun so ver as wat ons kan. Maar dis jou deel. En jy beleef hierdie ding wat in jou binneste gebeur. En jy sê maar Dawie, ek sal bid. Ons bid saam julle vir mense, hoor. Ons bid saam julle vir hierdie ding. Ons bid vir die jeugfees. Ons bid dat die Here die care center sal bou. Ons bid dat die Here mense sal stuur. Ons bid dat die Here iemand sal toerus. Ons bid dat die Here iemand sal. Want tussentyd het die Here met jou gepraat. God is soos, gee jy vir hulle iets om te eet. 2025 vertaling, doen jy iets aan dit. God kan dit doen, maar hy sê ek wil hê jy moet dit doen. En dis basically wat die Here hier vir die disippels sê. Ja, dis 'n behoefte, gee hulle vir hulle iets om te eet. En hulle reaksie is priceless. Hoekom? Want hulle reaksie is presies dieselfde as myne en joune, wanneer die Here vir ons iets sê. Jy gaan jouself in hierdie sien. Volgende vers. Wat is hulle reaksie? Onmoontlik. Onmoontlik. Het hulle uitgeroep. Onmoontlik, impossible. Jesus, wat is fout met jou? Hoe kan jy dink ons kan vir die 5000 mense kos gee? Al wat ons het is 5 brode en 2 visse. Dis nie eens genoeg vir ons klein groepie nie. Ons 12 gaan, ons is 12 mans, ons gaan hierdie vis gaan ons met 'n klein stukkie sny. Dis onmoontlik. En ek luister na hierdie, ek lees hierdie en ek wonder, wat 'n verskoning gebruik jy? As die Here vir jou sê, ek wil hê jy moet vir hulle brood gee. As die Here vir jou sê, ek wil hê jy moet betrokke raak. Ek wil hê jy moet opstaan, ek wil hê jy moet inskakel, ek wil hê jy moet hierdie jou baby maak, want dis wat mense sê, nie my aapie nie, nie my sirkus nie. Die Here sê, dit is jou sirkus, en jy is die hoofaapie wat daar moet inklim, nie. Wat is jou verskoning wat jy gebruik? Hierdie ouens staan voor die seun van God. Nou ek dink Jesus wat in die hemel is op hierdie stadium en die Gees hier by ons. Ek dink op hierdie stadium is dit half maklik partykeer om Jesus te dodge. Jy weet of nie iets te doen nie, want jy kan hom nie fisies sien nie. Maar hy staan voor hulle. En hulle kyk hom in die oë en hy sê gee hulle vir hulle kos en hulle sê vir hom, "Nee, ons dink nie ons gaan dit doen nie." Wat dink julle ouens? Nee, ek dink nie ons gaan dit doen nie. Ek dink die Here, ek dink dit gaan werk nie. Ons love die entoesiasme. En ons dink ons waardeer dat U ons vertrou met hierdie ding en dankie vir die vote of confidence, maar dis onmoontlik. Not gonna happen. So baie dankie, moving on. Kom ons gaan. Dis wat hulle vir Jesus in sy gesig sê. Wat is Jesus se reaksie op hierdie mense se houding? Hulle sê ons het net die 5 broodjies en 2 visse. Wat sê Jesus? Bring hulle hier vir my, het Jesus gesê. Bring dit hier vir my. En kan julle imagine wat hulle in daai oomblik moes dink? Okay. Gaan ons nou eet en die res gaan kyk of wat presies gaan nou hierso gebeur? En wat profound is van hierdie skrif is die Here sê nie, wat het jy om te bied vir my nie? Wat het jy om aan te bied vir my nie? Die Here sê, wat het jy? Nie wat kan jy bied nie, maar wat het jy? Bring dit vir my, sê die Here. Maar Here, ek het nie universiteit laag gemaak nie, ek het net 2 jaar gedoen. Ek kan nie. Die Here sê, bring die 2 jaar wat jy op universiteit gedoen het. Ek kan dit gebruik. Here, ek het nie ervaring in ministry goed nie. Ek het net 'n klein dingetjie iewers gedoen op 'n veldwinkel eendag. Here sê, bring daai klein dingetjie van die veldwinkel vir my. Here, ek het nie opleiding ontvang nie. Here, ek het nie blootstelling nie. Here, ek het nie die gawes vir dit nie. Ek kan net dit of ek net ietsie of net 'n knertjie of net dat kan ek doen. Die Here sê, bring dit vir my. Bring dit vir my. En wat gebeur dan? Hy gee die opdrag dat die mense op die gras moet gaan sit, wat apparently vir ons sê, hulle het gestaan die hele tyd. Daarna neem hy die 5 brode, so julle kan bly wees. Okay, daarna neem hy die 5 brode en die 2 visse, kyk op na die hemel en vra God om die kos te seën. En dis hoekom jy moet bid voordat jy eet, want Jesus het dit gedoen, selfs al is jy in die spur. Toe breek hy die brood in stukke en gee dit aan sy disippels. En ek imagine myself net, ek sit myself in daai situasie. So Jesus kyk op na die hemel, hy seën dit en hy het hierdie 5 stukke brood en hy breek dit nou. En hier staan die disippels. En hy breek die brood en hy gee vir elkeen van die 12 disippels gee 'n stuk in hulle hande.
Nou kan julle nou imagine, dalk staan hulle met hulle rug na die crowd toe hier voor Jesus, want hy gee vir hulle iets, so ek meen hy het obviously vir die crowd gekyk en hulle het gaan sit en hy gee vir hulle die brood in hulle hande. Nou, wat sou jy gedink het as Jesus dit met jou doen? 5000 mense, dankie Jesus, dis ek waardeer dit. Is die mense weg, loop hulle, wat gaan aan hierso? What's happening? Wat nou? Wat nou? Jesus breek die brood en hy gee vir hulle elkeen 'n stuk van daai 5 broodjies, gee hy vir hulle in hulle hande. En wat doen die disippels nou? Hier staan hulle almal met die brood nou in 'n ry en hier agter hulle sit 5000 mans. En dan was daar nog die vrouens en die kinders, so daar was maklik 15000 mense bymekaar gewees. Wat doen die disippels? Hier staan nou, dankie Here, met die brood in die hand. Kom ons lees dit. En hulle het dit aan die mense gegee. En dit klink dalk sommer net soos 'n eenvoudige skrifgedeelte wat ons net oorbrush in die woord van die Here. Maar weet jy wat is vir my so profound aan hierdie paar woorde? Is toe hulle hierdie brood in die hand kry. Toe vat hulle hierdie brood en hulle doen net dit wat hulle kan doen met die brood. Hulle doen met die brood net wat hulle geweet het wat om te doen met brood. En dit is, hulle draai om en hulle deel dit uit vir mense. En ek glo die Bybel sê nie, hoe nie, maar ek glo dat dit toe nou gebreek en gebreek en gebreek en gebreek. Wat fascinating is hierso is hulle vat dit en hulle doen net met daai brood wat hulle kan doen. Hulle weet, ons kan nie die brood vermeerder nie. Hulle weet, ons kan nie 5000 mense kos gee nie. Ons kan nie 'n multitude wat hier sit voer nie, maar wat kan ons doen? Ons kan die brood vat by Jesus, ons kan die brood uitdeel. Dis wat ons kan doen. En die wonderwerk gebeur terwyl hulle besig is om daardie brood uit te deel. En dis die punt vandag vir my en vir jou lewe. Wanneer ek en jy daai innerlike gevoel kry, daai tug of war, soos ek sê, iets begin jou so aan die kraag trek om betrokke te raak iewers, om in te skakel iewers, om op te sign iewers, om daai boodskap te stuur, om op te daag, om daar te wees. Jy besef, hier's 'n behoefte. Ek sien die mense is honger en dors en ek voel hier's iets wat my trek en my aandag vestig en soos 'n magneet, ek kom nie van dit af weg nie. En daai verskonings begin opduik in jou lewe van ek weet nie hoe, wanneer, waar en met wat gaan ek hierdie doen nie. Dan wil ek hê ons moet hierdie les by die disippels vandag leer. En dit is, as jy daai stap van geloof vat en die brood by die Here vat, dit wat die Here op jou hart gelê het, vat by hom en sê ek gaan hierdie ding vat, ek het nie tyd nie, ek het nie resources nie, ek is nie opgelei, ek weet nie hoe gaan ek dit doen nie, maar ek vat dit in geloof en ek gaan hierdie ding nou vat en ek gaan net doen wat ek kan doen, wat ek het, wat beskikbaar is, wat ek weet, net dit wat ek weet wat ek kan doen, of hoe om dit te doen. En jy besluit om dit te doen, dan gaan die Here jou geloof profoundly begin groei. En dan gaan die Here kom en hy gaan die wonder laat gebeur deur daai bietjie wat jy doen. As jy daai brood vat en jy distribute dit, sal die Here die wonderwerk in the works laat gebeur daarso. En as jy dit vir die eerste keer smaak, as jy dit vir die eerste keer beleef, hoe die Here deur jou begin werk, dan gaan jy nooit weer dit nie wil doen nie. As jy vir die Here ja sê, Here, dan sal die Here kom. En as jy doen wat net jy kan doen, sal die Here kom doen en doen wat net hy kan doen. Nou die teendeel is ook vandag waar. As ek en jy besluit om nie hierdie stap van geloof te neem en nie die brood by Jesus te vat nie, dan is die teendeel waar. En dit is dat jy nooit sal weet wat God deur jou wou doen nie. En dan gaan God en hy kry 'n ander jockey om dit te doen wat hy deur jou wou doen, want hy het iets wat hy wil doen. En iemand anders wie se geloof hy wil groei, iemand anders wie se geloof hy wil expand. So hy gaan dit doen, met jou of sonder jou. En ek wil nie eendag daarbo kom en Here sê vir my, weet jy wat Dawie, kom ek wys jou wat wou ek al deur jou doen. Ek het na die brood gestaan, maar jy was te bang. Nee, dankie, is nie my brood, is nie my bediening, is nie my cup of tea, is nie iets wat ek doen nie. Maar dit gestaan, besef jy wat ek wou doen. As jy kyk na individue en na sendings en organisasies en kerke en plekke reg oor die wêreld, mense wat die Here regtig op amazing maniere gebruik het in die wêreld, wat profound goeders in hulle lewens en deur hulle lewens tot stand gebring het, en jy luister na die stories van hoe die Here dit gedoen het, dan gaan jy altyd hierdie beginsel kry. Die beginsel van die Here het my getrek, die Here het my wakker gemaak, die Here, ek het 'n behoefte raak gesien en die Here het vir my brood uitgehou en ek het daai geloofstap gevat en die brood gevat en net gedoen wat ek kan doen, uitgedeel. Ek het net gedoen wat ek kan doen. So eindig hierdie storie. Al die mense het geëet
en genoeg gekry. Want dis wat gebeur as die Here deur iemand begin werk. Dis wat persoonlike bediening doen in mense se lewens. It's not about you. Het gaan nie oor jou nie. Het gaan nie oor jou skills en jou capabilities nie. Jene mense, as dit daaroor gegaan het, so ek nie vandag hier gestaan het nie. Ek dink nie ek is die heel beste persoon om hier te staan nie. Ek dink nie ek is gekwalifiseerd. Ek dink nie ek het elke boksie wat ek tik om hier te wees nie, maar die Here gebruik mense wat die brood vat en sê ek kan net doen wat ek kan doen. So moenie worry as jy op daai plek is nie. Die Here gaan jou gebruik, gaan meer as genoeg wees. Behoeftes gaan aangespreek word. Hoe sal dit lyk in Rustenburg as ons as 'n kerk besluit om hierdie te doen? Ek wil vir julle sê die mense gaan eet, mense gaan genoeg kry. Dinge gaan establish word. Hoe sal dit in ons gemeente lyk as ons besluit om hierdie te doen? Dinge gaan verander, stories gaan geskryf word. En hulle het nog 12 mandjies bymekaar gemaak van die stukke brood wat oorgebly het. Daar sal 'n oorvloed wees in die kerk. Daar sal 'n oorvloed wees in die koninkryk. Daar sal 'n oorvloed wees in mense se lewens as ons die Here Jesus ernstig opvat hierop. En die disippels het geweet dit was nie as gevolg van hulle nie. Hulle het nie na hierdie gesê, "O, kom ons begin 'n restaurant of 'n besigheid, hierdie is 'n lucrative business nie." Glad nie. Die gesê, "Jesus, kyk hoe het jy gesien Petrus, hoe cool was dit toe ek daai brood breek en almal soos, "Wow." Daai tipe ding. Nee. As jy kyk na Matteus wat hierdie geskryf het, as hulle gee die eer aan die Here en sê, "Geloof sy die Here, as dit nie vir die Here was nie, sou hierdie ding nie gebeur het nie. As dit nie vir God was nie, sou ons dit nooit kon doen nie." Maar die Here het dit gevat wat ons het, ons broodjies. Die Here het ons poging gevat en ons het daai brood by hom gevat en net gedoen wat ons kan om dit uit te deel. Ons het nie geweet wat gaan gebeur nie, maar miraculously die Here gekom en die Here het hierdie situasie omgedraai. Die Here het nie hierdie wonderwerk gedoen eenvoudig net omdat hy het wonderwerke uitgehardloop het nie. Of te besluit het die mense is nou al 'n bietjie moeg vir die genesingswonderwerke. Kom ons gaan in die kosindustrie en doen 'n paar koswonderwerke. Dis nie wat gebeur het nie. Die Here was baie intentioneel. Die Here het 'n baie spesifieke agenda gehad met hierdie. Die Here het geweet hy gaan hierdie hele ding, hierdie organisasie afteken oor 'n rukkie. En as hierdie 12 mans hierdie ding wil lei, dan gaan hulle groot geloof moet hê. En hy het besef vir hulle om groot geloof te hê, gaan ek hulle groot geloof moet leer. Ek gaan dit moet inbou in hulle in, want dit gaan nodig wees om hierdie ding wat ons noem die eklesia vorentoe te vat. En so wil ek vir jou sê vandag, as jy die Here se elmboog so in jou ribbes voel oor iets en dadelik kom jy met die verskonings, dis nie randomly net wat dit gebeur nie. Dis intentioneel wat die Here besig is met jou lewe. As die Here jou vra om iets te doen, persoonlike ministry in betrokke te raak, persoonlike bediening, dan is dit baie intentioneel. As jy voel ek kan dit nie doen nie, I don't have what it takes, ek weet nie, en jy besluit nog steeds om dit te doen, en jy besluit om Here te trust, dan sal God jou geloof bou. Dan sal die Here jou geestelik na 'n splinte nuwe plek toe vat. So ek wonder wie sit vandag hier en die Here pomp jou so in die ribbes. Ek wonder wie sit vandag hier oor iets. Het jy gesien die mense is honger? Wat se behoefte het jy raak gesien? Wat het die Here kom wakker maak in jou hart? Wat druk God op jou hart oor ons dorp, by die werk, in ons kerk, binne, buite? Wat maak die Here in jou wakker? Wat sou 'n convenient gevoel wat jy in jou binneste het? Elke een van ons sit vandag hier met 'n keuse om te maak. En daai keuse is, hoe gaan ek respond? Jesus, hou daai brood na my toe uit. Gaan ek daai brood vat? Of gaan ek besluit om daai brood te los en te sê nee? Gaan ek daai brood vat en net doen wat ek kan en hom trust? Want kan julle imagine toe die disippels begin breek en loop? Okay, hy word kleiner. 1000 mense in hierdie ry. Wow, hy word nie kleiner nie. Hoe cool is dit? Imagine dit. Gaan jy daai besluit neem om Jesus te trust, soos die Nuwe Testament sê, Paulus sê, dat hy oneindig meer in jou lewe kom doen as wat jy dink of hoop of selfs voorgebid het. So ek sluit af met hierdie vraag. Watter las het die Here op jou hart gedruk? Watter las het die Here op jou hart gedruk? Watter burden is die Engelse woord het die Here op jou hart kom druk? Wat het die Here wakker gemaak? En wat se brood het die Here vir jou gegee? Wat se gawe, wat se tyd, wat se kapasiteit? Al is dit hoe klein. Wat het die Here wat hy uithou na jou vandag toe? Wil jy nie vandag op hierdie Pinkstersondag die keuse maak en sy Heilige Gees do it again? Ek gaan dit vat, gaan hy geloofstap neem en ek gaan nie trust. En dan Here, wil ek sien hoe U dit kom doen in en deur my lewe. Wat is die las wat die Here op jou hart gesit het vandag? En is jy bereid vandag om daai besluit te neem en te sê, Here, ek gaan doen
net dit wat ek kan doen, en ek gaan U vertrou om soveel meer te kom doen. Hier is soveel bedienings in ons gemeente waar ek en jy betrokke kan raak. Dink aan dit wat ek net vir jou gewys het, die 1006 strategie. As jy uitstap vandag hier, gaan weer sign-ups wees, en ons wil jou regtig motiveer, ons wil jou aanmoedig, daai ding wat die Here op jou hart gelê het, gaan praat met daai mense. Sê vir hulle, ek wil sign-up, ek gaan hierdie stap nie, ek gaan hierdie brood vat, weet nie hoe dit gaan werk nie, maar ek wil dit take it. En raak betrokke, en jy gaan sien hoe jy geestelik gaan groei. Jy sal nie glo nie. Kom ek bid vir julle. Dankie Here dat ons vandag kan weet dat U die een is wat dit wat in ons hand is, Here, kom vat en multiply en multiply en multiply. Here, een van die maniere wat U ons geestelik laat groei is wanneer ons in hierdie proses is, Here. Wanneer ons besig is om iets te doen wat ons voel, ons weet nie hoe gaan ons dit doen nie. Wanneer ons in 'n proses is wat ons besef ons het net die Here wat ons kan help. Ons het nie die in ons self en binne in ons harte en ons mense is die kapasiteit om hierdie te doen, Here. Dankie Here, dis daar waar ons geestelik groei, dis daar waar ons geestelik expand, Here, dis daar waar ons ontwikkel. Elke mens wat hulle geloofsgroei storie vertel sê, en iewers het ek besluit om my brood te vat, en te gaan doen met dit net wat ek weet wat om te doen, of tyd het om dit te doen, of kapasiteit het. En die Here het soveel meer kom doen, en dit het my so laat groei. Ek bid Here Jesus dat U mense sal kom oprig vandag. Ek bid dat U mense sal kom wakker maak vir persoonlike bediening, die vir mense sal help om vir meer as hulle self te lewe. Here, dit gaan nie net oor dat ek iemand anders help of vir iemand anders iets doen nie, dit gaan oor die feit dat ek self ook groei. Dit klink dalk selfsugtig, Here, maar die outcome daarvan is U outcome, dat ons geestelik sal verdiep. Here, baie van ons sit hier vandag met daai gevoel in ons hart. Help ons om daai stap te vat. Help ons om op te sign, betrokke te raak, in te klim en Here te sê ek gaan hierdie doen. Dankie Here Jesus dat ons U kan vertrou vandag. Dankie dat U vandag ons gemeente kom aanraak, Here. Dankie Here dat U soveel in hierdie gemeente daardeur kan doen. Ons dink aan hierdie 1006 strategie. Help ons om mense te nooi. Help ons om mense te disciple. Help ons om vir mense te bid, mense te bedien, vir mense te getuig, mense na Jesus toe te lei om te sê ek gaan dit doen, Here. Ek bid Here dat elkeen van ons erns maak hiermee, Here, en dat ons sal beleef hoe God ons kerk, ons dorp en ons gemeenskap kom verander. Mag U dit ook kom doen en ons bid dit in die naam van Jesus Christus. En almal sê saam. Amen. Mag Here ons ryklik seën en ek hoop julle het 'n fantastiese dag. Sien julle volgende Sondag met Vadersdag. Bring jou oupa en jou pa en jou broer en almal saam. Sien uit om julle te sien. Be blessed. En onthou om op te sign up sal buite. Faith like Paul, I wanna sing like Silas, tearing down the prison wall.